Die Converse Get Out of the Garage kompetisie se finale ronde het verlede week in Johannesburg plaasgevind. Die top 3 finaliste het opgetree by 'n gratis vertoning in Greenside en hierdie jaar se wenners IV4 is in die ateljee om meer te vertel oor die kompetisie wat hulle gewen het en hulle pad vorentoe. Welkom, guys. Ja, Thank you. Hoor, julle ouens is nou julle is nie so lank hulle band, julle is al 'n jaar 'n band, né? Ja, actually 6 maande actually, baie baie jonk. Ja, Tish, tell me the story. How did you guys meet and start the band? It's actually funny. So we've been friends. We met somewhere, and this man, these two actually, they called us to a meeting and they were like, "Hey guys, Want to make some music? We're gonna make some music, and you guys have no choice." So yeah, that's Ek het maar vertel my 'n bietjie van julle sound, want julle dis ek wil nie ek weet nie of julle julle eie genre opgemaak het nie, maar dis maar nogal 'n kombinasie van verskillende blends van goeders. Ja. Was dit aspres so geweest of het dit maar natuurlik gebeur? Ek sal sê dit het meer natuurlik gekom. So ons is alternative rock met, ek sal sê, met blues influences en klomp, wel, die musiek waarna ons luister het obviously 'n baie groot invloed gehad op die sound wat ons nou het, en ek dink dit weerspieël in die musiek wat ons nou vandag record. Okay, maar vertel my van die hele tydperk vandat julle ingeskryf het met Get Out of the Garage en tot julle gewen het. Julle ooit gedink julle gaan wen? En vertel ons 'n bietjie deur daai journey. Wel, ons het maar van die begin af geglo dat ons die hierdie is wat ons wil hê en ons wil graag hierdie groot goeder soos hierdie bereik en hulle het ons die kans gegee om 'n splinternuwe song te record by Open Room Studio, of eintlik Rubber Track Studios, né? Dis die song wat op iTunes is. Dis Of ja, hier is anders. Eintlik 'n nuwe song. Okay. Ja, ons het onlangs by my pa se recording studio het ons Nice. When Stars Collide gerecord en dit het ook agste op die alternative charts van iTunes geëindig. So ons is baie dankbaar vir alles wat ons al deur is. Ja. Van wat jy's die sanger in die band. Yes. So het julle gegaan met 'n sekere tipe, like waar jy geskryf vir die song of so, het jy gegaan, ah, kom ons gaan met 'n tipiese love song, almal like 'n love song. Het julle kan op die kompetisie genader en gaan, hier's maniere hoe ons gaan wen, of was julle maar net, ons gaan ons eie stempel afdruk en as ons wen, is dit great, as dit nie? Ja, ek het gedink die beste manier hoe 'n mens die musiek kan voorlees, as jy jouself is. En wel, ek weet dat as jy net jouself daarin plaas en jy doen wat jy doen en doen waarvoor jy lief is, mense sal obviously daarby aanklank vind. So dit nou maar net uitgedraai dat dit nou 'n cheesy love song is. Maar Dis awesome. Liefde is altyd cheesy. Dis great. Liefde is amazing. En so ons het net gedink ons loop ons eie pad en die mense sal volgens hulle daarvan hou of nie. Ja. So hier is 'n vraag vir almal nou, want hierdie kompetisie is amazing. Matthew Muller het al gewen en hy doen voltyds musiek en hy het ongelooflik groot gegaan. So baie mense sê die kritiek met sulke goed is, jy wen 'n kompetisie, jy wen nie 'n loopbaan nie. So wat gaan julle doen en wat is julle plan om van hierdie geleentheid gebruik te maak en seker te maak ons kan die beste uitput en dat julle nie net 'n one hit wonder band raak, as ek so kan sê nie? Wat is julle plan, as ek so kan sê? I think a big thing for us is that now that we've won the competition, this is not it. We haven't arrived. This is a kickstart to our career as a band. So the hard work starts actually now. That's what we think. So yeah, the next thing for us is obviously festivals, and on the 5th of December we are going to play at Morock, and Nice. It's going to be our first festival, and I think we are really excited about that, actually. Ja, daarso gaan ons soos mense saam met soos PH Fat speel, Desmond and the Tutus en ook die voorreg het om saam met hulle die stage te doen. So ons Gaan julle almal actually 'n mou groei vir die show? Dis as ons kan. Mense love meisies hou van die mous en van goeie musiek. Hoorie, so wat het die prys nou, soos julle gewen, julle gaan nou oor see of wat behels die prys? Dit is R100 000 se keer by Music Connection wat What? pretty much insane is, ja. En ons gaan vir 7 dae New York toe. Ons record 'n song in New York en ons doen 'n paar shows in New York wat baie baie cool is. Sien obviously ons ontmoet heavy baie mense wat daarmee betrokke is, maar dit is al ja, en as ons nou terugkom, dan record ons 'n EP by Open Room Studios, ja. Laaste vragie, as julle daar is en julle record en julle jam en iemand sê, "Hey, ons wil julle sign," sal julle Amerika toe trek of sal julle trots wees en nie bly? Ja. Dus ek sal seker maak dat ek nog steeds definitief terug in Suid-Afrika toe, maar as so opportunity kan 'n mens nie net. Maak dit seker julle kry 'n Afrikaanse treffer op die billboard. Dis altyd graag. Okay, maar dankie dat julle maar nie was. Sterkte met die kompetisie, agter hier goed verder in die travelling oorsee. Is awesome. Dit was die 2015 wenners van die Converse Get Out of the Garage kompetisie. Ons is nou weer terug.